Dis Slimkoppe met Netwerk 24. Ons eerste ronde. Julle staan immers bekend as Slimkoppe. So 'n gedeelte van die stelling kan waar wees en 'n ander deel daarvan onwaar. Tinnie eens Bafana sal die wêreldbeker vir vroue kan wen nie. Ewe sinvol as die Lady Aar verslag. Ek het Malcolm X gekyk en ek het nooit van Mandela daan gesien nie. Was jy in die agterste ry van die rolprent jaar? Ek wil baie graag sê ten minste is Zol nou daarom soort van wettig.